Goeiemôre vriende, dit is vandag vrijdag 4 maart 2022 en ons is inderdaad nog bezig hier met Dallas' boekie. Die hoofstuk waarmee ons bezig is vriende is The Battle for Our Thought Life. Dit gaan, ons is die hele tijd bezig met geestelike transformatie en vorming, om jou geestelik te verander en te formeer. En deel daarvan, lieve vrienden, is gaan oor die battle of the thought life. En ons gister van mekaar gesê, gedagtes, lieve vrienden, en gedagte idees wat hy ou het, gaan oor gerechtigheid, het gaan oor, kan oor praat oor liefde, het gaan oor vryheid, het gaan oor opvoeding, het gaan oor familie, het gaan oor evolutie, het gaan oor democratie, het gaan oor kerk, dit is alles idees. En hierdie idee sê hulle, the idea systems can be manipulated by evil forces. So, die boosheid, liewe vriende, kan byvoorbeeld, kom ons sê oor gerechtigheid, oor liefde, kan hy sê, nee, maar jy kan nie daai jou lief hê nie. So, wat doen die duivel? Hy val ons baie keer aan op 'n idee vlak, nee. Hy val ons aan en kom sê hy vir ons, maar, kom ons praat byvoorbeeld oor die dood, dan sê hy, maar dink jy regtig as jy nou glo in Jesus, en jy gaan dood, dan gaan jy hemel toe, dink jy daar is 'n hemel, ne? So wat gebeur met die idees, so daar is 'n groot stuk geveg aan die gang op die idee vlak, wat ons mekaar gister gesê het, ons stryd is nie teen die mense nie, maar in die bose geeste in die lig, hoekom? Want hulle wil ons gedagtes, liewe vriende, wil hulle capture, soos die Engelsman sê, ne? So ons moet baie mooi daarna kyk, en dan kom ons uit by beelde, images. Nou vriende, interessant, dit is ook om die televisie en die type goed so ongelooflike rol in ons leven speel, want wat sien ek en jy? Ek en jy sien 'n beeld. En wat doen 'n beeld, lieve vriende? 'n beeld vorm jou gedagte wereld, nee, dit kan nou vir mekaar kom sê. So, as jy byvoorbeeld, lieve vriende, die heel tyd aan geweld blootgestel, daai beeld vorm jou idee. Kom ek noem 'n baie praktiese voorbeeld op ons menslike vlak, op 'n seksualiteitsvlak. As ons die hele tyd sien hoe jy op die televisie, hoe die een na die ander, sommer binnen die eerste aand met mekaar in die bed spring, dis 'n beeld. Dit vorm jou idees later, dit maak later dat jy sê, maar dink jy, huwelik is so belangrik, en dis waar die duivel inkom. So, wat doen die beelde? Beelde maak baie keer, vorm jou gedagtes nou, dan dink jy, ag man, dit is nie so ergie man, wat is dat nou verkeerd hiermee, ne? Of jy sien, vriende, as jy baie van dit kyk en jy sien maar hoe iemand steel en hy kom nie eindelijk iets oor nie, dit is 'n beeld wat die hele tyd by jou opkom en dan vorm het jou idees, ek dink is deel van ons land se probleem, die is daar, liewe vriende, of nog die hele lang ruk gewees die afgelope tyd is, dat die beeld is maar ek moet daai geld hê, ek moet dit hê. Ek is geregtig daarop, so ek moet dit hê, hoe ek het in die hande kry, maak die saakie. So dis die beeld wat hou het, jy daai beeld, en dan vorm het op die ouwe gedagtes, dat jy sê, maar kom ek steel die goed, ne? So jy sien al in die beeldvlak jou die huis, en die motor, en wat ook al allemaal in die vakantie, jy skit het in die beeld, en dit sit om in gedagtes, en die gedagtes word bevrug, en die bevrugting van die gedagtes lei op die eind tot sonde. En dit is hoekom as ons kyk na beelde, en Jesus het geweet, daarom is die kruis, vriende, op 'n beeldvlak, is seker die, as ons gaan kyk, die beeld in die geskiedenis van die mensdom, wat die meeste uitstaan, daar is nie ander ding, vriende, wat meer krachtig op hierdie stadium in die hele wereld uitstaan as die kruis. Dit is net so interessant, Jesus het geweet, dat die kruis op die ou einde, die een ding gaan wees, wat op 'n beeldvlak, liewe vriende, ons gedagtes, gaan capture. Dis ook om as ons byvoorbeeld kyk en ons, as jy inkom by ons kerk, wat gebeur daar? Daar staan 'n doobak. Nee, wat sê die beeld van die doobak? Die beeld sê, maar ons behoort aan God. Hy kom sê vir ons uitverkies, ons is wederbaar. Wat kom sê die kruis op 'n beeldvlak? Wat sy gedagtes kom by op? Onmiddellik as jy dit sien, kom het op, Jesus het gesterf vir jou aan die kruis, so dat as jy hom kan glo, het jy die ewige lewe. Wanneer jy die lewende, vloeiende water sien, herinner het jy aan die Heilige Gees. Die Heilige Gees is uitgestort op 'n beeldvlak. So, wat doen die beelde? Die beelde is besig, liewe vriende, om ons gedagtes te vorm. Wanneer jy die opstandingskers gaan aansteek, herinner jou dat die heel tyd aan 1 Petrus 1, waar hy sê, op grond van die opstanding van Jesus Christus het ons 'n lewende hoop, onverganklike, onbesmette, onverwelklike erfenis, wat ook vir julle in bewaring geword in die hemel. Nee. So beelde is 'n kragtige ding, liewe vriende, wat die Here gebruik. So beelde en idees is goed wat ons geestelike lewe vorm, wat ons geestelike lewe, liewe vriende, kan transformeer. Verkeerde beelde kan lei tot verkeerde idees en kan lei op jou en tot sonde, ne? So dit is so belangrik dat jy kyk, as jy kyk na die, om jou karakter te vorm, moet jy kyk na wat jy na kyk
en jy moet kyk wat na wat dink jy. Ek dink dit is op die ouende baie belangrik. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, want julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Amen. Nou is ons kyk hierso by Petrus, vriende. Ek gaan net so by 'n versie stilstaan hier. Hy sê hierso in 1 Petrus 5 vers 6: onderwerp julle daarom in nederigheid aan die kragtige hand van God, sodat hy julle kan verhoog op die tyd wat hy bestem het. Onderwerp julle in nederigheid aan die kragtige hand van God. Nou, onthou, hy praat met die mense wat versprei is tussen hierdie heidene woon, liewe vriende. Hy kom praat met hulle, kry swaar, hulle op 'n punt dat hulle miskien van hulle geloof wil verloor. Hulle wil miskien maar weer terug gaan na hulle ou weë toe. Die Here kom praat met jou en my vandag en nou kom sê Petrus vir hulle: onderwerp julle daarom aan nederigheid aan die kragtige hand van God. Wat beteken dit, vriende? Ons is nou by beelde en by gedagtes stilgestaan. Dit beteken op daai vlak dat ons sê: Here, hier's my gedagtes. Here, ek het sekere goed waarna ek kyk wat nie goed is vir my nie. Vriende, ons moet dit ook vir mekaar begin sê. As sekere goed waarna ek en jy kyk, ons moet nie wetties raak met elke dingetjie, maar ons moet tog kyk waarna ons kyk. Né? Nee, wat kyk ek en jy na die televisie? Want die TV is oral, ons het almal net vir ons het 2-3 televisies baie keer in die huis, né? Waarna kyk ons? Wat vorm ons idees? Wat se beelde vorm ons idees? So wanneer jy jou aan die kragtige hand van God onderwerp, dan moet ons vir mekaar kom sê ons moet kyk wat se beelde ons gedagtes vorm, want die gedagtes lei op die ou end tot goeie of slegte goed. So ek dink dit is baie belangrik. So wanneer ek en jy ons in nederigheid aan die kragtige hand van God onderwerp, vriende, dan sê ons en dan kom ons dat ons terug weer by die siel se transformasie, nê, van selfverloning, selfdenial, dat jy jou kruis opneem om hom volg, nê. Hoekom? Want as jy jou in die kragtige hand van God onderwerp, liewe vriende, is daar sekere goed in jou lewe wat jy begin uitsny. Ons sal sekere goed in die lewe wat jy nie na kyk nie. Kom ons vat dit baie prakties. As jy in die kragtige hand van God onderwerp en jy sukkel met drank, dan sny jy drank uit. Vriende, julle hoor wat ek sê. Dit is as jy jou wil onderwerp aan die kragtige hand van God. Die probleem is, ons wil ons natuurlik baie keer nie onderwerp aan die kragtige hand van God nie. As jy jou onderwerp aan die kragtige hand van God, lewe in die kragveld van die Heilige Gees, beoefen geloofsvormende gewoontes, wandel in die woord, bid die woord, mediteer oor die woord, vas, reflekteer oor die woord, liewe vriende, memoriseer die woord en hou 'n joernaal waar jy God sien werk. Hoekom? Want soos wat jy hierso in hierdie teenwoordigheid van God is, kom ons sê jy te vinnig hier meer. Wat gebeur? Dan begin jy jou onderwerp aan God, aan nederigheid aan die kragtige hand van God. Jy sê: Here, hierdie wat ek sommer net goed wil sê vir iemand. En eintlik al baie keer doen, eintlik daardeur eintlik mense seermaak, mense manipuleer, mense is eintlik bang vir my wanneer ek dit doen. Here, ek gaan dit nie meer doen nie, Here. Ek gaan dit nie meer doen nie. Ek is nie hierdie sterk ou, hierdie sterk vrou omdat ek nou sommer so sê hierdie beeld van 'n sterk ou, sterk man, so ek kan maar net sê wat ek wil. Nee, Here, in nederigheid, in afhanklikheid kom onderwerp ek my aan U. Ek kom sê: Here, laat U deur die Heilige Gees in my werk. Here, hierdie vinnige U meer vir my. Kom plaas ek onder die werking van die Gees. Here, help my daarmee. Dit is wanneer jy jou onderwerp aan die kragtige hand van God. Wanneer ek en jy televisie kyk en ons programme kyk, liewe vriende, wat ons kan versoek en verlei, moenie dit doen nie. Onderwerp jou aan die kragtige hand van God. Sê: Here, ek gaan nie meer daarna kyk nie, want daai beelde lei tot gedagtes, die gedagtes lei tot op die ou ende tot die sonde. Ek onderwerp my aan nederigheid aan die kragtige hand. Wanneer jy by die werk is en jy 'n werkgewer is en jy moet na jou werknemer se salarisse kyk en jy is in staat om hulle baie meer te betaal en nog 'n goeie wins te maak, maar jy doen dit nie. Jy hou hulle salarisse maar net so 'n karige loon. Dit is nie wat jy moet doen nie. As jy jou in nederigheid aan die kragtige hand van God onderwerp, dan sal jy hulle betaal of jy gee hulle elke jaar 'n baie groter bonus. Baie groter bonus. Baie groter meriete bonus. Hoekom? Omdat jy sê hierdie mense is aan my toevertrou deur God. Daarom onderwerp ek my aan die kragtige hand van God.
Binne in 'n huwelik, liewe vriende, tussen 'n man en 'n vrou, hoe praat julle met mekaar? Hoe kommunikeer jy met julle met mekaar? Hoe hanteer julle mekaar? Stel jy die ander persoon is belangriker as jy. As jy jou in nederigheid aan die kragtige hand van God onderwerp, dan sal jy altyd nederig wees teenoor die ander. Sal jy die ander wang draai? Sal jy anders optree? Sal jy nie beledig nie? Sal jy nie sommer van die kaf af jou meer verloor vir jou vrou of jou man en 'n klomp slegte goed vir hom of haar sê nie? Dit is wanneer ek en jy ons met nederigheid aan die kragtige hand van God onderwerp. Onderwerp ek en jou met aan hierdie God. En dan kom ons terug by wat Dallas gesê het met die idees en met die beelde. Wat laat ons toe? Wat laat ons toe wat ons gedagtes vorm? Wat se beelde laat ons toe wat ons gedagtes vorm? En op die ouene maak dit ek en jou op 'n sekere manier optree, nê? Want dit het 'n bepalende effek op die ou end, liewe vriende, hoe mense Jesus in ons sien of nie in ons sien nie. Mag die Here ons inderdaad daarmee help. Here, help vir ons dat ons ons in nederigheid aan u kragtige hand sal onderwerp op alle vlakke van die lewe, Here, dat ons 'n bietjie gaan sit, bietjie mediteer hieroor en sê, hoe kan ons ons in nederigheid in die huwelik onderwerp aan die kragtige hand, in ons werksplek onderwerp aan die kragtige hand, in ons vriendekring onderwerp aan die kragtige hand, in nederigheid, in ons familiekring onderwerp aan die kragtige hand van God, in ons gemeente, ons kan onderwerp aan die kragtige hand van God, in die regering waar ons werk, of waar ook al, wat moet ons doen om ons te onderwerp aan die kragtige hand van God? Here, help u vir ons deur die Gees ook daarmee. Amen. Vriende, mag julle God se liefde ervaar, Jesus se genade ervaar, die Heilige Gees se teenwoordigheid ervaar.